Welkom by my YouTube blad. Kyk gerus na hierdie webinar en kyk hoe verduidelik Hendro Smit, 'n 21-jarige perdeboer net buitekant Middelburg in Mpumalanga vir ons, hoe het hy slegs in 3 weke R98 000 gemaak in die aanlyn bedryf. Geniet hierdie webinar en as jy enige vrae het, maak gerus met my kontak. Daar's sy. Daar's hy. Voordat ons begin, kom ons maak net gou oë toe en ons bid net gou saam. Ons Hemelse Vader, ons sê vir U baie baie dankie vir die voorreg om by mekaar te kan wees, Vader, tegnologie te kan gebruik. Vader, die woord sê ken hom in al jou weë en hy sal jou paaie gelyk maak. Vader, daar's baie van ons wat kronkelpaaie, grondpaaie, harde paaie stap en daar's party van ons wat benoud raak daaroor. En Vader, vanaand kom ons net voor U en ons kom vra, Vader, maak ons paaie gelyk, want dis net U wat dit kan doen. Niemand anders kan dit vir ons doen nie. Vader, ons vra vir wysheid en vir insig en ons bid dit in die magtige naam van Jesus. Amen. Nou ja, baie baie welkom julle. Ek sien so uit daarna om vanaand 'n bietjie saam met julle te kuier en ons het 'n spesiale kuiergas hierso aan boord, Henro Smit, en ons gaan hom nou-nou in die woord stel. Maar voordat ek so 'n bietjie van Henro vir julle wys, kom ons net gou eers gesels oor hoe maak ons dollars aanlyn. En vanaand se tema is bou jou drome in 2 ure elke dag. Weet julle wat, vanoggend het ek hierdie gedagte gehad dat wanneer jy in survival mode is. Ek weet nie van julle nie, maar vir my persoonlik het dit gevoel of ek 'n paar jaar lank vasgesit het in survival mode. Dis 'n plek wat jy regtig net oorleef. Daar is nie ekstras nie. Daar's net genoeg om sekere kostes te dek. Daar's nie vakansiegeld nie. Daar is nie luksehede nie. Daar's nie 'n lekker verjaarsdagpartytjie vir jou kind nie. Dis net survival. En dit voel in daai tyd vir 'n mens asof jou drome sterf. Want jy het nie die luksheid om te droom nie. Jy kan nie droom van 'n lekker vakansie by die see nie. Jy kan nie droom om daai kind se nuwe sport sak of sy nuwe fiets vir hom te koop nie, want jy kan dit nie bekostig nie. Al wat jy doen, is jy soek verskonings, want dit is nie moontlik nie. Jy werk al klaar, vir baie van ons, jy werk baie hard. As jy vanaand 5 uur of 6 uur by die huis aankom, is jy moeg en jy's baie keer ook moedeloos. So jy sien so uit na 'n Vrydagmiddag of 'n naweek wat jy net kan ontspan, en dan werk party mense ook nog op 'n Saterdag en die ouens wat in retail is, party van hulle werk die hele Saterdag tot Saterdagmiddag 5 uur. Partykeer weet ek nie hoe doen hulle dit nie. So jou drome, wil ek amper sê, jy vergeet van hulle of hulle gaan lê diep in jou agtergedagtes en dit is net nie meer 'n realiteit nie. So vanoggend het ek gedink, hoe wonderlik is dit as jy weer kan begin droom, want dit is moontlik om daai drome te laat realiseer, veral vir jou gesin. Baie keer is 'n mens bereid om jouself, as jy dit nie kan doen nie, is dit oukei. Okay. Weet, as jy nou maar 'n bietjie swaar kry, is dit fyn, maar as jou kinders swaar kry, as jou kinders op die ouderdom van 10 en 11 en 12 en 13 drome het al klaar en jy kan dit nie laat gebeur nie, dan raak dit nou nogals 'n baie seer storie. En dit is 'n groot motivering vir baie van ons om te soek na 'n ekstra inkomste om daai drome mee te bou. Nou, as jy in 2 ure elke dag, as dit moontlik kan word vir jou om in 2 ure elke dag te begin bou aan drome vir jou familie, hoe sal dit vir jou voel? So ek wil hê jy moet net gou saam met my droom oor iets. Imagine dat jy 2 ure 'n dag kan spandeer aan iets wat vir jou 'n R20 000 'n maand ekstra inkomste kan gee, 'n $1200. Imagine dit. So wat kan jy doen vir jou familie met 'n ekstra R20 000 'n maand? Dis waar ek was amper 'n jaar gelede. So dis eintlik so maklik soos om 4 kliënte te kry. As jy 4 kliënte het wat elkeen by jou 'n $300 produk koop, maak jy $1200 en dis R20 000. R20 000 in jou sak. Al wat jy nodig het, 4 kliënte. Maar as jy 6 kliënte het of 2 kliënte het wat 'n $600 by jou koop, is dit ook $1200. En dis ook R20 000. Nou vir dit het jy net 2 kliënte nodig. So jy het 4 kliënte nodig of jy het 2 kliënte nodig en jy's daar. Is dit Baie moeilik gevra. Hoeveel miljoene mense in Suid-Afrika is daar wat moontlik jou produk by jou kan koop, wat ook 'n oplossing soek om 'n inkomste te genereer aanlyn? En wat as jy 'n 100% profijt kan kry op jou produkte? Wat as jy al daai geld vir jouself kan hou? Dankie vir al daai hartjies julle. Dis so lekker om die positiwiteit te sien. So, daar's twee maniere om op die internet geld te maak. Die eerste manier is om 'n produk te verkoop. Die tweede manier is om 'n diens te verskaf. Nou, die van ons wat nie ervaring of ondervinding het nie, weet nie waar om te gaan soek vir so 'n geleentheid nie. Verstaan, met trading of crypto wil ons nie betrokke raak nie. Ons is te onkundig in dit. Dis moeilik en die risiko is hoog. Jy kan baie geld verloor. Maar wat gaan doen jy aanlyn? Toe ek gaan soek het 'n jaar gelede, bietjie meer as 'n jaar gelede, toe het ek gekyk na virtual assistants. Ek het gekyk na typing jobs. Ek het gekyk na daar selfs so een site waar jy kan kort video's kyk en dit gaan analiseer en dan gaan hulle jou 'n geldjie betaal vir dit. Maar vir al daai moes jy ure insit en hulle het jou bitter min betaal daarvoor. Ek wil ook nie vir 'n baas gaan werk aanlyn nie, want wat as hulle my nie maandeinde betaal nie? So dit is wat ek besef het, daar's twee maniere om geld te maak, maar hoe gaan ek dit regkry? Want ek is nie iemand wat ondervinding of ervaring het nie. Ons bly hier in Tzaneen in Limpopo provinsie, ek's 'n plain Jane en dit is die meeste van ons Suid-Afrikaners se probleem. Ons is vaardig in 'n sekere area, maar as dit kom by die internetgoeders, dan is ons nie vaardig nie. So jy wil ook nie by 'n piramideskema of 'n kommissieskema betrokke raak nie, want dan werk jy vir 'n maatskappy. En gewoonlik as jy vir 'n maatskappy werk of jy bemark produkte vir 'n maatskappy, dan kry jy 10 tot 40% profijt op die produkte wat jy bemark en nou moet jy weer baie produkte verkoop voordat jy goeie geld gaan maak. Maar hier is 'n oplossing. As jy jou eie besigheid begin en jy kan 'n 100% profijt verdien op jou eie produk, dan betaal jy jouself en jy is die baas en jy is in beheer van jou geldsaake. Nou imagine as jy 2 ure 'n dag kan werk, imagine jy kan 40 000 per maand verdien. Nou om 40 000 te verdien, moet jy $2400 verdien. Nou, hoe maklik is dit? As jy 8 kliënte kry wat 'n $300 produk by jou koop, het jy klaar $2400 gemaak, want jy kry 'n 100% profijt. As jy net 4 kliënte het wat elkeen 'n $600 produk by jou koop, is dit $2400 ook, is R40 000 in jou sak, in jou eie bankrekening. En op die $900, as jy 3 kliënte het wat elkeen by jou 'n $900 produk koop, het jy $2700 gemaak. Julle, dis nog meer as 40 000 in jou sak. Nou wil ek weer sê, nou kan ons begin gesels oor drome. Wat kan jy doen vir jou gesin, vir jou familie met 'n ekstra R40 000 'n maand inkomste? Vir my gaan dit 'n reuse verskil gemaak het 12 maande gelede. Kom ons gesels gou-gou, ons gaan nog 'n bietjie hoër. Kom ons gesels gou oor R60 000 'n maand. As jy 6 produkte verkoop wat $600 elk kos, het jy $3600 gemaak en dit is R60 000 in jou Suid-Afrikaanse bankrekening. Maar as jy 4 produkte verkoop wat $900 kos, is dit $3600, dis weer 60 000. So jy het 6 kliënte of 4 kliënte nodig, so min soos dit. Net 4 kliënte in 'n maand se tyd en daar is jy, 60 000 inkomste. Of kom ons gesels gou-gou oor 'n R100 000 'n maand inkomste. Dis $5800. As jy 6 kliënte het wat elkeen 'n $900 produk by jou koop, is dit $5400. Dis amper 'n R100 000 inkomste vir daai maand. Nou vir baie van ons, liewe ouers, wie julle, my paycheck wat ek voor gewerk het 12 maande gelede voordat ek begin het met aanlyn bemarking, is so, dis party maande 16, party maande 18, maksimum R20 000 'n maand gewees. Dit was my maandelikse salaris. So vir my om te spring van 'n maandelikse salaris van ongeveer maksimum R20 000 'n maand, om van daar af te spring na inkomste van 'n R100 000 'n maand toe, is soos in jackpot. Dit is soos in life changing. Ek het nou eendag 'n video gemaak waar ek gesê het ek het hierdie maand die grootste paycheck ontvang wat ek in my hele lewe nog ontvang het, want dit is wat moontlik is wanneer jy aanlyn bemarking begin doen. So Hoe werk dit? Jy begin basies jou eie aanlyn besigheid waarin jy regtig net 2 ure 'n dag hoef te werk. Want jy het 'n outomatiese stelsel wat jy vir jouself gaan opstel wat 24/7 al die werk vir jou gaan doen. Jy gaan vir jou 'n webwerf opstel gebaseer op Systeme.io wat 'n gratis stelsel is wat jy gaan gebruik met sales funnels, payment gateways, alles wat jy gaan koppel met jou eie persoonlike bankrekening. En wanneer 'n kliënt jou gaan betaal op jou webwerf vir een van die produkte wat jy verkoop het, gaan daai geld in jou eie persoonlike PayPal rekening in en van daar af skuif jy dit in jou bankrekening in. Dis so maklik soos dit. En wanneer jy dit skuif van PayPal af na jou bankrekening toe, gaan dit binne 48 uur in rand. Jy's in dollar betaal, maar dit gaan binne 48 uur in rand verskyn in jou eie bankrekening. So eenvoudig soos dit. Jou outomatiese stelsel is amazing. Jou stelsel gaan vir jou 'n database bou van al die kliënte wat op jou webwerf was. Jou stelsel gaan vir jou kliënte e-mails stuur van jou af. Jy kry die templates daarvoor. Jy kan dit gaan verander later as jy wil. 'n E-mail van jou af om te sê, "Hi, geagte kliënt, baie dankie dat jy vandag na my webwerf gekyk het. Onthou, hierdie is 'n semi-passiewe inkomste. Ek sal graag 'n video call met jou wil boek of ek sal jou graag wil uitnooi na 'n live webinar toe waar ons vir jou meer verduidelik." Maar jy hoef nie daai te doen nie. Jou outomatiese stelsel gaan selfs vir jou kliënte nuusbriewe stuur van jou af en marketing campaigns hardloop namens jou. Nou dit is wat dit vir jou moontlik maak om nog steeds van 8 tot 5 ergens anders te werk en in net 2 ure 'n dag jou ekstra 20, 40, 60, 80 of selfs 100 000 rand 'n maand te verdien. Dis so eenvoudig soos dit. Dis jou eie aanlyn besigheid. En wat is dit? Dis 'n done for you digital business. Alles wat jy nodig het om 'n aanlyn besigheid te bedryf, is hier ingesluit vir jou. Die hele besigheid. Absoluut alles. Dis klaar opgestel. Jy hoef niks ekstra te doen nie. Jy hoef niks ekstra te gaan design of create nie. En dis nou waar my groot dankbaarheid ingekom het, want mense soos ek het nie die vaardigheid om dit te kan doen nie. So dit help verskriklik baie. Jy het geen ondervinding nodig nie. Jy hoef nie eers tegniese vaardigheid te hê nie. Ek word geklassifiseer onder die kategorie tech dummy, want ek is regtig 12 maande gelede baie naby gewees aan tegnologies gestremd. Wel, ek weet darm om 'n rekenaar aan te skakel en ek kon darm e-mails stuur en ek kon darm 'n Word dokument skryf en ek het so 'n bietjie geweet hoe om 'n Excel spreadsheet te lees, maar dis dit. Jy het nie ondervinding nodig nie. Jy gaan leer presies hoe om hierdie te doen. Nou het ek nog goeie nuus. Jy hoef nie kliënte te soek nie. Jy hoef ook nie kliënte te kontak nie. Gits, as dit was wat ons moes gedoen het, sou ek nooit hierby betrokke geraak het nie, want ek is allergies daarvoor om mense te kontak en te sê, "Hallo, dis Renet wat praat. Hoorie, ek het 'n fantastiese produk wat ek graag aan jou wil voorstel." Ek sien nie kans daarvoor nie. En ek sien ook nie kans daarvoor as iemand vir my gaan sê, "Hoorie, ai nee, dankie, ek stel nie belang nie." Dis glad nie my persoonlikheid nie. So jy hoef dit glad nie te doen nie. Jy leer hoe om 5 stappe te volg elke dag waarin jy bemarking gaan doen. En hierdie bemarking gaan jou help om kliënte te trek na jou webwerf toe. So jy gaan nooit mense kontak nie. Jy gaan stap vir stap leer hoe jou stelsel werk. En dis hoekom jy geen ondervinding nodig het nie. Nou, ons het hier in ons groep het ons 'n jong man met die naam Henro Smit en ek gaan julle nou aan hom voorstel. Ek is so opgewonde. Henro het so onlangs, nie baie lank gelede nie, het hy ingeskryf in die Legacy Builder program en hy het sy eie aanlyn besigheid opgestel en hy so vir die afgelope, ek gaan nou met hom bevestig hoe lank dit is, omtrent so 3 weke, bietjie langer as 3 weke, is hy nou besig met sy eie aanlyn besigheid. Kom ons verwelkom vir Henro Smit. Henro, is jy hier? Goeienaand, Tannie. Hallo Henro. Oh, dis so lekker om vir jou te sien. Hoe gaan dit met jou? Goed, dankie met Tannie. Ag, dit gaan baie baie goed met my. Ek sien al die hele middag uit na hierdie webinar om met jou 'n bietjie te kan gesels oor wat jy alles doen. Ja nee, ek ook. Ek is baie excited om my storie met almal te deel. Henry, maar ek gaan nou vir jou baie vrae vra vanaand hierso, want ek weet hier is 'n hele klomp mense wat baie vrae het vir jou. Maar die eerste vraag wat ek gou vir jou wil vra is, vertel ons 'n bietjie van jouself. Waar bly jy en dan spesifiek, wat doen jy? Wat is jou loopbaan wat jy volg elke dag? Alright. So die van julle wat my nie ken nie, ek is Hendro, ek is 21 jaar oud en ons boer net hier so buite Middelburg hier by in Mpumalanga nie in die Wes-Kaap nie. En ek boer selfs met die SA Boerperde. So ek het so 6 jaar terug het ek my SA Boerperd stoet begin. Daar was 'n oom, sy naam is oom David de Wet van Disselboom stoet. Ek het daai tyd het ek net allerlei perde gekoop en ek het een keer by hom my heel eerste SA Boerperd gekoop en hy het vir my gesê, "Hendro, begin 'n stoet en dan gee ek jou 'n perd verniet." En ek was soos, "Jette, wat 'n great deal was dit nou nie." En van daar af begin ek my stoet en vandag sit ek met van die beste SA Boerperde in Suid-Afrika. Ek ry die hoogs geskoolde SA Boerperd in dressuur. Hy's tot in Grand Prix. Hy's ook die heel eerste SA Boerperd wat in daai level kon ry in Suid-Afrika. En ons het twee plase gehad. Ons het die jagplaas gehad en dan het ons hierdie wedding venue. En ons het so naderhand het hierdie wedding venue so baie geld begin kos waar die elektrisiteit te maand R50 000 was op hierdie plaas. En ons moes dringend 'n besluit gemaak het om een van die plase te laat gaan en obviously kan ons nie die wedding venue laat gaan het nie, want dit is vir ons nog altyd ons drome opgemaak het. En ons het die een plaas verkoop en ek het al vir 6 jaar het ek vir my pa gevra, "Luister asseblief, kan ons net beeste begin?" En hy het net nie vir die storie gevang nie. En nou waar die plaas verkoop is, het ons nou die backgrounding met beeste begin en ek staan nou amper, ons het nou so 300, ek het weer verkoop. So ek staan nou daarso op 300 beeste en my mikpunt is 900. So ek is so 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 bly daaroor en ek kan nie wag vir die beeste om te bevorder nie. Blikskottel, Hendro, jy het so baie reg gekry op so 'n jong ouderdom. Liewe ouers. Besef jy dit? Dis amazing. Ja nee, dit het nog nie ingeskop het nie, maar ja, dit is regtig amazing. Ek geniet elke oomblik van dit. Jo. Vertel ons ook gou-gou so ja, ek wil net eers gou-gou vir jou sê baie geluk met jou perde. Ek wat ook perd ry, ek verstaan hoeveel ongelooflike werk dit moet vat om daai boerperd van jou in daai Grand Prix in te gery het en ek weet ook hoe moeilik, ek dink nie mense verstaan hoe moeilik is dressage nie. Dis baie meer complicated as wat dit lyk. Ja, nee, verseker, jette, dis een van nee, dit is baie tyd, verskriklik baie tyd. Ja, en ook baie verhouding bou met jou perd, nê. Nee, as jy nie 'n great verhouding het met jou perd nie, is daar nie 'n manier wat jy daai gaan regkry nie. Yes, net so. Ja. Hoorie, vertel net eers gou-gou vir my, so jy wat is hoeveel, jy het gesê hoeveel perde is daar nou in totaal? Ek het nou 16. Ek het op 'n tyd 40 gehad, maar julle weet hoe baie eet perde. En hierdie man het skaars minimum loon gekry daai tyd. So my perde was maar op 'n baie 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 strikte diet gewees. En ek het toe afgeskaal na 16 toe, so ek staan op 16 en plus, o, ek het vandag nog 'n filletjie by. So ek het nog 'n filletjie vandag bygekry, so nou is dit 17. Oh wow. Wow, ek het gesien die foto van daai filletjie. Dis 'n pragtige klein dingsie. Hendro, ek het nou die dag uitgewerk. Ons het die boerperde is my favourite, want die boerperd is 'n amazing sterk perd wat nie siek word of niks nie. Maar ek het nou die dag uitgewerk. Ons het nou volbloedperde hier. Hulle is baie pieperig. Ek het nou die dag uitgewerk, dit werk my omtrent R3.500 'n maand uit om een perd te voer, want my weiding is nie altyd genoeg nie, so ek moet dan weiding aankoop en ek moet vir hulle lucerne gee, anders verloor hulle baie gou kondisie en ek moet maar 'n bietjie kragvoer ook bygee. R3.500 vir een perd. So ek wil nie weet wat is jou totale voerrekening daar op die plaas nie. Ag nee, dit is ja, ek wil nie eens daaraan dink nie, maar soos ek sê, dit is nou omtrent, dis so net so oor die R20 000 nou. Ek het 6 hengste, so dis my salaris eters. So ja, ek het 6 hengste hier op die plaas. En dan ja, ek het hierdie winter het ek nog geen bale gevoer vir my merries nie. En ek het so gestres oor dit, want hoe die heck gaan ek dit kon betaal het? Ek was so bang geweest, jette, waar gaan ek geld uitdinges net vir dit? En dank die Here dat ons genoeg weiding het tot nou toe en ek het nog nie eens een bal gegee vir my merries daar buite nie. Jy's baie gelukkig. Jy's baie gelukkig. Ja, nee. Henry, daai is nou 'n droom van jou wat waar geword het en dis nou waaroor ons vanaand praat, is bou jou drome. Maar ek besef ook, terwyl jy nou daar praat, baie keer het 'n mens 'n droom en jy werk vir daai droom en jy kry die droom reg. Jy weet, soos jy het nou jou boerperdstoet, maar nou eers werk jy om die droom te laat gebeur, maar dan die volgende ding is, dan moet jy daai droom nog finansier ook. Dan loop jy later die gevaar dat as jy minder geld maak, kan daai droom skade kry of hy kan sterf of jy kan dit verloor, nê? En daai is erge stres, soos jy nou sê daar met jou perd. Ja, nee, verseker. Henry, en okay, vertel gou vir ons, wat het gebeur? Hoe het jy begin met jou eie aanlyn besigheid? So hoe dit gebeur het, ek was op 'n tyd wat ek net nie meer geweet het wat om te doen nie. Ek het regtig nie geweet waar ek gaan ek geld kry om alles te betaal nie. Ek het veeartskostes gehad van R13 000. Ek was soos, o, jette, en ek kan nie die hele tyd na my pa toe gaan en op sy skouer lê en vra, asseblief help my met dit nie. 'n Mens voel baie sleg daaroor en ek wil self my eie dinge betaal. En ek het vir Tannie al baie lank het ek op TikTok gesien, maar ek het Tannie nie persoonlik geken nie. En toe het ek vir een van my vriendinne gesien op TikTok wat saam met my perd ry, Felicia. En ek het van daar af, toe praat ek met haar. Ek dink dit was net 3 dae gewees. En toe het ek het o, die een dag toe gaan sit ek net bietjie alleen. En toe praat ek met die Here en ek vra vir hom, Here, help my. Help my om die regte besluit te neem. Ek weet nie meer wat se kant toe nie. Geef vir my raad, help my. Ek gaan nie hierdie winter deurmaak nie. Ek gaan net nie. Ek gaan nie die September sien nie. En toe kom ek by Felicia uit en net 3 dae. En hy het my na hierdie pad toe gestuur. Hy het my gesê, Henry, begin die Legacy Builder program. En ek het na Felicia toe gegaan en ek het dit van daar af begin. Ja. Weet jy, dis vir my so amazing dat jy daaroor gebid het. Want weet, ek het dieselfde beleef. Ek het 12 maande terug begin en ek was so bang en benoud geweest. En ek onthou, ek het 3 uur die oggend, ek vertel hierdie storie oor en oor, want dit is vir my so special, maar ek het 3 uur die oggend by die kombuistafel ook gesit en bid en gesê, Here, help my, ek weet nie hoe gaan ek hierdie maand einde al my rekeninge betaal nie. En 'n paar dae later, toe sien ek 'n advertensie van Mariana Miller, waar sy op Facebook geadverteer het, en ek het ook daaroor gaan bid, en ook ervaar hoe die Here vir my wys, dit is die oplossing vir my probleem, maar nog steeds twyfel 'n mens 'n bietjie, al wys die Here vir jou, want jy's so bang, nê? Het jy seker ook maar gevoel? O ja, nee. Ja, ek nie, nee, jette, ek was soos, o, jette, hier is nie my cup of tea nie, maar as dit vir my gaan werk, dan is dit nou maar so. Ja, want ek meen, dis heeltemal buite jou comfort zone. Daar is jy op die plaas met die beeste en die perde. Nou moet jy digital marketing begin doen, nê? Ja nee, dis heeltemal 'n ander storie, maar ek is nie een oomblik spyt nie. Ag, ek is so bly. Okay, so jy het toe nou begin saam met Felicia. En toe van daar af, toe jy begin, wat het gebeur? So ek het van die begin af vir my gesê, Henry, moenie net dink jy gaan instap en geld maak nie. Ek het vir myself 'n mikpunt gemaak en ek wil na iets toe werk. So ek het vir my eerste gesê, my perde se kampe wil ek klaarmaak. En ek het na dit toe gewerk. Daar's baie dinge wat ek in die lewe wil doen. Nou, ek kan aangaan en aangaan en aangaan en aangaan. Daar's die lys hou net nie op nie. En ek het so begin en ek het vir myself gesê, ek gaan eers in my derde maand gaan ek my eerste sale maak. Dis my mikpunt. En die eerste dag kom en ek sê, ja, ek het eers faceless gegaan. Ek het eers faceless marketing gedoen, want ek kon net nie my gesig op sosiale media sit nie. Daar's te veel perde mense wat my ken, daar's te veel boere wat my ken. Nou gaan hierdie jong man op sosiale media wees en ek was so, ooh, hierdie mense gaan nou begin praat. Maar na die ek dink dit was die tweede of derde dag, toe is ek op pad Sondag om my sussie te gaan haal vanaf, hulle het hier op Loskop gaan golf speel. En toe gaan haal ek haar, toe sê ek is nee, nou moet ek 'n video van myself maak. Ek het oor die 60 video's probeer. En na die 60ste ene kon ek die regte een kry. En dis waar ek begin het om my gesig te wys en dag 7 slat toe en die oggend gaan toe aan, ek is in die dorp en alles. Hier gaan ek sien hier kom 'n notification, $900 sale. En net so, ek dink dit was 2 uur, ek is nou nie 100% seker nie. Kom maar nog 'n $900 sale in. Dis R32 000 wat ingekom het op dag 7. Oh my word. Dis verskriklik baie geld. Ja, ek het daar gesit, ek het gebewe, ek was soos, is dit nou legit actually of is dit nou net dalk iemand wat dit dalk vir my gestuur het? En toe gaan kyk ek, dis letterlik twee sales. Blikskottel. Maar hoorie, hoe voel dit om R32 000 in een dag te maak? Hoe? Ag nee, daar is so 100 berge van my skouers af. So ja, nee, dit is onbeskryflik. Nee, dit is letterlik, nee, ek het nie eens woorde vir dit nie. Dit is amazing. Ek meen, Henro, daar's mense, nê, wat 'n maand hulle self doodwerk, laat in die aande by die huis kom, nê? Maar hulle kry nie R32 000 'n maand nie. Hulle werk soos vir 15 of R20 000 'n maand. Daar het jy in een dag gemaak. Weet jy, en die ding is, as jy dit vertel op TikTok, Facebook en Instagram, dan dink baie mense ek jok. Verstaan? Hulle kan nie verstaan nie, maar dis net twee transaksies wat deur is op jou website. Dis amazing. Yes, nee, dit is. En okay, en toe nou het jy daai 32 000, nê? Wat het toe volgende gebeur? Ek kan nou nie presies die dae onthou nie, want ja, dis nou al te veel vir my. Ek is nog steeds so geskok. So ek kan nou nie presies die dae onthou nie, maar ek dink ek het 'n dag geskip en toe maak ek nog 'n $900 sale. Dit was so my 9de dag, ek dink. Het ek nog 'n $900 sale gemaak. Oh Dis my. staan ek op 8, dis R48 000 wat ek toe op staan. Oh my word. En die dag daarna nog 'n $900 sale. Oh my. Dis wat ek R64 000 en ek sê, okay nee, maar hierdie kan nou nie so aangaan nie. Hoe die heck is dit moontlik? En dit gaan so aan, dit gaan so aan. En ek dink dit was my tweede week, man. Ek dink op dag 14 of dag 13 slat ek nog 'n 900 en die dag daarna slat ek 900 en dit was in totaal R96 000 en op my 15de dag kry ek 'n $100 sale. So dit is min of meer ongeveer R98 000. Ja, dis amazing. Ja, nee, yes. Dis amazing, amazing. Ja, wat sê jou ma-hulle hiervan? Hulle is seker so trots op jou. Ag, hulle het eers gedink dit was 'n scam. En so ek is, wel, hulle ken my goed genoeg dat ek gaan nie net in 'n ding ingaan as ek nie verseker weet dat dit vir my gaan werk nie of dat ek verseker weet dat jy actually daar uit kan geld maak nie. So ek het mooi my huiswerk gaan doen, mooi met Felicia gepraat, gesê, luister nou mooi vir my. Moet nou my nie in 'n ding indruk en dan gaan dit nou nie vir my werk nie. En ja, so my ma is geskok. My ma sê, "Okay, wat se plannetjies gaan ons nou maak? Gaan ons nou Mauritius toe gaan? Ons was nou Mauritius nou Junie." Sy sê, "Gaan ons nou weer Mauritius toe gaan? Nou kan ek vir haar dit kry, nou kan ek vir haar dit kry, nou kan sy 'n groot verjaarsdag geskenk kry." En my sussie soek net daai Dyson Airwrap en al daai dinge en ag nee, hulle gaan mal. Oh wow. Oh wow. Ja, Henry, dit is, weet jy wat, 'n mens moet jouself knyp as dit met jou gebeur, nê? Ja. Ek het dieselfde beleef. Toe ek het nie in my digitale bemarkingsreis het ek nie so vinnig soos jy so baie sales gemaak nie. Ek het in my eerste maand het ek net my geld teruggemaak wat ek spandeer het om my besigheid op te stel. Tweede maand, derde maand, so ek het stadig gegroei, maar hier by maand 5, 6, 7, 8 toe begin daai nou met my te gebeur, maar ek onthou ook hoe ek gevoel het. Ek was so geskok, ek moes myself die hele tyd knyp, want ek was nog nooit in my lewe het ek so 'n paycheck gekry nie. En jy gaan winkel toe, jy's amper te bang om geld te spandeer, want jy is so gewoond daaraan om altyd te budget. Het jy dit ook beleef? Ja, nee, met my vriende, as hulle my nooi vir 'n kuier, dan sê ek soos, o, jette, wat gaan ek nou doen? Ek kom skaars deur, man. Moet ek my pa dalk bel of hy dalk 'n ekstra geldjie vir my het of vir my sussie vra, luister, ek sal vir jou terugbetaal, maar nou hoef ek nie meer te worry nie. Ja, dis amazing. Dis absolutely amazing. Okay, jy het nou die dag het jy genoem, jy het so 'n lysie van goed. Jy het 'n paar drome wat jy wil bereik nou, nê, daar op die plaas en met jou perde en alles. Vertel ons gou-gou van jou drome en jou doelwitte. Alright, so op my eerste op my lysie wat dringend moet gebeur en dit gaan ek môre doen. Dit doen ek môre. So bucket list check. So dit is om my perdekampe oor te doen na elektriese tape toe. Ek het op die oomblik het ek nou net tou gevat, want dit was die goedkoopste opsie vir my gewees, want draad, daai doringdraad breek my perde se hare. So dit was nie 'n opsie gewees nie. En ek het ook hengste, so dit is ook nie maklik om binne te hou nie. So ek koop nou môre my tape en dit kos my R15 000. En ek kon dit nie gedoen het nie en dis my eerste droom wat op my lysie is. My tweede ene is om 'n arena te bou vir my perde waar ek in die aande na werk, want dit is baie warm hier. So ons is op 'n klipbank, so dit is verskriklik warm hier naby Loskop. Ons slat maklik hier by die 40 grade. Slat ons, so dit is baie moeilik vir my om in 'n lunchtyd te gaan ry, want dit is so warm. So ek wil vir my arena bou wat 'n klein huisietjie het met sound system waar ek my freestyles, vir die mense wat nie weet wat's freestyle nie. Dit is waar jy met jou perd ry en hy dans op musiek. So ek wil dit dan bou met spreiligte vir in die aand dat ek dit kan doen, en dan my derde ene is om my droombakkie te koop. So vir wie ook al hierso is wat 'n double cab V8 Cruiser wil ry, dit is moontlik, hoor. Oh, dis Dit is amazing. moontlik. Oh, wow. Dis amazing. En dan my vierde ene is om obviously vir my droomhuis te bou. Okay. Daar op die plaas by die perde, neem ek aan. Ja nee, by die perde, by my ma. Ek's baie lief vir my ouers. Ek kan nie weg van hulle af gaan nie. Ek moet enige plaas oorvat. So ek gaan nêrens heen. Ek bly net hier op hierdie plek. Oh, wow. En wat dis 'n ouer se droom, is om jou kinders naby jou te hê en so saam te kan oud word saam met jou kinders. Dis absoluut 'n ouer se droom. En weet jy wat, jy laat my dink nou aan daai skrifgedeelte in Johannes 10 vers 10. Dis een van my gunsteling skrifgedeeltes waar Jesus gesê het, hy het gesê, ek gaan die Engels quote, hy het gesê, "The thief came to steal, kill and destroy, but I came to give abundant life." Oorvloedige lewe. Nou as ek so luister na jou storie en julle daar op die plaas, dan is dit nou vir my oorvloedige lewe. Want dis 'n eenvoudige lewe, maar dis 'n verskriklike kragtige lewe, want as 'n mens so in jou familie, saam met jou familie kan wees, jy kan dit doen waarvan jy hou, waarvoor jy lief is dit totale oorvloedige lewe. Ja, nee, dit is verseker. Yes, dis amazing. Dis amazing. En sê gou-gou vir my, toe jy begin het met die Legacy Builder program, die opleiding wat jy gekry het, hoe was ek jy het nou ek het vroeër gesê ek is 'n totale tech dummy gewees, nê? En jy het ook genoem op 'n stadium jy was ook 'n tech dummy. Hoe het jy training beleef? Dit was amazing. Julle, ek is hier van die plaas af. Ja, ek is dalk jonk en mense dink ek ken tegnologie. Nee, ek doen nie, glad nie. Ek weet nie eens op die websites nie. Al wat ek kan doen, is met jou kaart betaal. Dis al, ek weet nie van al hierdie fancy goedjies en alles nie. En dit was regtig vir my glad nie moeilik gewees nie. Glad nie, dit was so maklik gewees met die training. Dit was 'n stap vir stap proses wat ek gevat het en ek het elke stap gevolg en dit was binne 3 dae. Toe is my website op, alles is klaar en ek het begin. Ja, dis amazing. Ek het dieselfde beleef as jy en ek is so dankbaar. Tannie gekry Hap, daar en was. ook die Tel O'Neil se training. So ek nooit geweet het hoe om hierdie te doen nie. Ek sou dit nooit in my lewe kon uitfigure nie, want dit is net bo my vuurmaakplek. Ja. Henro, ek het 'n vraag vir jou. Hier is baie Tannie. mense vanaand wat na jou luister. En soos ek vroeër in die begin gesê het, wat drome het wat hulle al van vergeet het. Ou drome wat hulle opgehou droom het omdat hulle nie die fondse het om dit te kan doen nie, omdat hulle nie. Hoe maak 'n mens as jy in survival mode is en jy het opgehou droom? Gee 'n bietjie vir hulle raad. Ja. 'n Mens moet altyd 'n droom hê. Jy moet altyd na iets toe kan werk. As jy nie na iets toe kan werk nie, Dan gaan niks vir jou werk nie. So ek het vir my mikpunte opgestel en ek werk na dit toe. Nog voordat ek begin geld maak het, het ek na iets toe gewerk. Ek wil gesê, "Oh, is dit net ietsie kleins? Oh, is dit net ek wil petrol in my kar of diesel in my kar kan gooi." Werk net na iets toe. Ek wil finansiëel vry wees. Ek wil my skuld kan afbetaal. Werk net na ietsie kleins toe vir eers en dan gaan groot daarna. Okay. Wow. Dit is so waar. So as jy vir jou een begin met, as ek reg as ek sê, een doelwit, ietsie kleins waartoe jy werk, en as jy dit bereik het, dan stel jy die volgende ene en die volgende ene en die volgende ene totdat jy al daai, ek hou van wat jy nou-nou gesê het, jou bucket list, môre gaan jy een check, een ietsie af check op jou bucket list, naamlik om Ek is so opgewonde vir jou. En daai gevoel van ek het dit reg gekry, daai totale gevoel van oorwinning, hoe voel dit? Ag nee, dit is, ek wou nog altyd gevoel het, ek het dit self betaal. Maar ek kon dit nooit gedoen het nie. En nou, dit voel, ag nee. Nee, dit is amazing. Ek kan actually, dit voel of ek dit verdien nou. Nou voel dit of ek dit verdien. Ek het na iets toe gewerk en ek het dit self betaal en ek kon dit self regkry sonder enige ander mense se bydrae. Ja, en 'n ander ding waaroor ek baie dankbaar is, Henro, dis jou eie besigheid. Jy het jou eie aanlyn besigheid. Niemand kan dit van jou af wegvat nie. Jy hoef aan niemand te antwoord nie. Jy hoef nie jou geld te deel nie. Jy het nie 'n baas nie. Dis lekker, nê? Ja nee, dit is verseker baie lekker. Ek doen in elk geval doen ek myne, want my stelsel werk 24/7 vir my. So wat ek doen, is ek doen een videoetjie gou-gou voor werk, een in lunchtyd, een in na werk. So dit werk perfek vir my uit elke dag. Dit meng nie by my werk in nie en enige iemand kan dit doen. Ek is baie besig hier op die plaas. Soos ek voorheen gesê het in my video's, ons is net 5 werkers wat al hierdie moet run op die plaas. Ons sukkel om net ons kop bo water te hou op hierdie plek. En ek kan nog steeds manage om hierdie te kan doen. Ja, dis amazing. So wat jy eintlik sê, is vir die mense vanaand wat aan boord is, wat klaar hard werk van 8 tot 5, hulle sal dit kan doen, nê? Nee? Ja, nee, verseker. Ja, hulle sal dit kan doen. Verseker. En jy, ek sien hierso Suzette het in die comments geskryf, het jy 'n TikTok account gehad, en Felicia sê jy het 'n nuwe TikTok account begin van scratch af, nê? Nee? Yes. Ja, ek het 'n nuwe ene van scratch af begin. Ek het niks followers gehad nie. Ek het absoluut niks, niks, niks. Ek het van scratch af begin. Jy het nie followers nodig nie, want kom ons sê jy het 2000 followers. Daar gaan miskien dalk net twee wees wat gaan belangstel aan dit. So dis beter om 'n nuwe een te begin met niks followers op nie, sodat jy jou teiken, jou audience kan kry wat gaan belangstel. Ja. OK, en Ingrid vra vir jou vraag. Sy vra, spandeer jy regtig 2 ure per dag? Miskien moet jy vir hulle verduidelik, as jy nou 2 ure per dag aan jou besigheid spandeer, wat doen jy? So ek het dit altyd, of dit was nog nooit 2 ure vir my gewees nie. Ek het dit nou, in die begin het ek dit 'n uur en 'n half het ek dit gedoen. So basically wat ek doen in daai 2 ure is ek maak TikTok, 3 TikTok video's 'n dag. En ek trek nou met een video om te maak is 10 minute. So dis 30 minute 'n dag wat ek nou besig is. So dit is amper niks. Dis niks nie. Dit is net, ons gee net daai tydperk vir julle van baie mense is nie ja, in die begin kan jy nie so vinnig dit regkry om net gou-gou 10 minute te maak nie. Jy sit moeite en jou tyd daarin in. So maar ons werk op max 2 ure min of meer ongeveer. Maar waarin ek nou is, kan ek op 30 of ja, 30 minute max 'n dag maak ek my TikTok, 3 TikTok video's wat ek een oggend, een middag en een aand plaas. OK. En dis al wat jy doen. En dan antwoord jy net hier en daar 'n e-mail as jy 'n e-mail kry, is ek reg? Yes. En WhatsApp boodskappe. Yes. Ja. Ja, dis so eenvoudig soos dit. So sien, baie mense kan nie verstaan hoe ons daai bemarking doen en hoekom baie mense verstaan nie hoekom ons sê nie, maar nou maak dit sin, dis daai 2 ure per dag, maar jy, omdat jy video's maak, Gaan mense, dis hoekom ek vroeër gesê het jy soek nie kliënte nie, jy kontak nie kliënte nie. Hulle gaan na jou toe kom as gevolg van die video's wat jy gemaak het. Hulle gaan na jou toe kom of hulle gaan jou webwerf besoek. En dis so maklik soos dit. Baie maklik, baie eenvoudig. Ja, en vir die van julle wat bekommerd is, jy gaan in jou training gaan jy leer hoe om daai video's te maak. Dis eintlik so eenvoudig en Henro, ek is mal oor jou video's. Jy maak verskriklike oulike video's. Ag, dankie tannie, ek waardeer dit. Ja. Okay Henro, so laaste stukkie raad voordat ek nou vir almal gaan verduidelik, want ek weet die volgende vraag wat mense gaan vra is, so hoe begin ek nou my aanlyn besigheid? Maar so laaste stukkie raad wat jy vir hulle kan gee, vir al die mense wat vanaand dalk belangstel om hulle eie aanlyn besigheid te begin. Wat is jou laaste stukkie raad vir hulle? So my laaste stukkie raad is, voordat jy nog begin, stel vir jou 'n doelwit soos wat ek voorheen gesê het. Moet nie maak jouself reg om maak soos wat ek gemaak het, in die derde maand jou eerste sale te maak. As jy nog nie in jou derde maand jou eerste sale gemaak het nie, maak dit na 5 maande toe. Dit gaan gebeur. Moet nie bekommer wees nie, dit gaan gebeur. Doen jou training reg, stap vir stap. Moet nie stappe skip nie. Jy gaan spyt wees daaroor. Dit is 'n stap vir stap proses. Dit is baie eenvoudig. As jy vashak, kontak jou bemarker om jou te help. Vra vir jou bemarker, luister, wat kan ek verbeter in my video's? Ja, en wat het ek nog? Jogg, dis baie goeie raad, Henro. Dis uitstekende raad. Yes, en bly konstant op jou 3 video's 'n dag. Moet probeer om nie te skip met jou video's nie. Plaas dit in een in die oggend, een in die middag, een in die aand. Kyk wanneer die mense die meeste op sosiale media is. Dit is as mense opstaan, dit is as mense op lunchtyd is en dit is as mense in hulle bed lê in die aande. So kyk mooi na jou tye as jy jou video's gaan plaas. Dit maak 'n groot verskil. Ja. Uitstekend. Uitstekend. Henro, baie baie dankie vir hierdie wat jy nou met ons gedeel het vanaand. Dit is amazing. Ek wil net vir jou sê van ons kant af, ons is baie trots op jou. Ek dink jou ouers is trots op jou, maar ek is ook trots op jou. Dis amazing wat jy bereik het in 'n kort tydjie en mag jy net groei van krag tot krag. Ek sien baie uit daarna om jou dop te hou in hierdie volgende paar weke. Dis baie exciting. Well done. Ag, baie dankie tannie, ek waardeer dit regtig opreg en baie dankie vir die inspirasie wat tannie vir my is. Ek kyk baie op na tannie. Is 'n groot voorreg. Dankie baie, Henro. Alright tannie, lekker aand verder julle. Jogg, dit is amazing. Is amazing wat Henro reg gekry het en hoe lewensveranderend dit is. Ons sê baie keer hierdie program verander lewens. En vanaand as jy nou luister na Henro se storie, dan besef 'n mens werklik daar's baie lewens wat verander word deur hierdie program. Henro is een van hulle en hy's 'n baie goeie voorbeeld daarvan. So hierdie is jou eie aanlyn besigheid. 2 ure 'n dag moet jy daaraan spandeer, is klaar opgestel vir jou. Jy kry basies 'n hele aanlyn besigheid wat klaar vir jou opgestel is. Jy het geen ondervinding nodig nie. Dit is 'n done for you business. So soos Henro vroeër gesê het, ek gaan so 'n stukkie lees hier. "This step-by-step system has already helped thousands generate daily income without tech skills, a big following or even their own product." Daar's 56 000 mense reg oor die wêreld wat hierdie produk bemark. Dis hoekom dit 'n dollar price tag het, want dit is 'n internasionale program. So in Suid-Afrika is ons tans nou net so oor die 6000 wat die produk bemark en dit word elke dag al hoe meer en meer en meer. Nou, hoe maak jy dan nou daagliks geld met 'n aanlyn besigheid? Elke keer wanneer daar 'n transaksie op jou webwerf is, gaan dit in jou PayPal of in jou bankrekening in. So elke keer as 'n kliënt, soos Henry het nou-nou gesê, hy het binne sy eerste week het hy 'n $900 sale en toe het hy weer 'n $900 sale. So dit is alles op sy sewende dag gewees. Hoekom? Dis twee transaksies wat deurgegaan het op sy webwerf, twee $900 transaksies. So elke keer as daar 'n transaksie is, is daai geld in jou eie bankrekening. Nou, daar's vier produkte wat jy kan bemark. Daar's 'n 100, 'n 300, 'n 600 en 'n $900 produk. Nou is elkeen van daai produkte is daai geld, as jy 'n transaksie het, is dit vandag aan jou bankrekening. Nou kom ons kyk gou, hier is 'n PayPal betaling wat ek gehad het 'n ruk terug. Daar was byvoorbeeld 'n $900 sale gewees en daar was 'n $300 sale wat deur is op my PayPal rekening. Jy gaan klik, julle sal sien daar staan "transfer money" wat geonderstreep is. Jy gaan klik, jy gaan op die FNB app, jy gaan klik op "transfer money" en jy transfer daai dollars oor na jou bankrekening toe en dit gaan in rand verskyn in jou FNB app kort daarna, binne 48 uur. Baie kliënte gaan ook vir jou EFT betalings doen. So daar's drie betaalopsies: PayPal, debiet of kredietkaart of EFT. En dis baie kliënte verkies EFT. So jy maak daagliks of weekliks geld, jy wag nie meer vir 'n maandeinde salaris nie en dit is hoe jy jou familie se drome bou. So al daai drome wat jy het, soos Henry vanaand gesê het, wat is daai doelwitte? Stel die eerste doelwit vanaand en besluit wat is die eerste doelwit wat ek wil bereik vir ons as 'n gesin om by dit uit te kom. So jy kan stap vir stap leer hoe om hierdie besigheid op te stel en te bou. Jy het nie tech nodig nie, jy het nie ondervinding nodig nie, jy het nie bemarkingskennis nodig nie. Jy gaan letterlik stap vir stap leer om bemarking te doen. Jy kan video's doen, jy kan faceless video's doen, jy kan advertensies gaan plaas. Jy kan selfs Pinterest marketing doen. Dis alles in jou opleiding. Jy gaan jou eie bemarkingstyl aan mekaar sit en presies kies hoe jy bemarking wil doen. So wat kry jy alles wanneer jy jou besigheid vir jouself opstel, koop die eerste keer? Eerstens kry jy 'n interaktiewe e-learning program. Nou in die groot $900 program is daar 223 e-learning lesse, soos Henry nou verduidelik het, wat vir jou gaan leer. As jy daardeur gewerk het, is 'n hele nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. Dan kry jy jou website, done for you, wat jy net gaan aktiveer. Dan is dit jou automated system op System.io wat jy gaan implementeer en dan kry jy lifelong community support. Nou daai gedeelte is vir my persoonlik baie belangrik. Ek dink as ek hierdie pad alleen gestap het, sou ek nie nou gewees het waar ek is nie, want hierdie community support, dit beteken wanneer jy registreer op die Digital Growth Community, word jy deel van daai 56 000 mense wêreldwyd wat hierdie doen. Jy kan vir hulle vra, jy sien hulle in die aanlyn klaskamer. Is nie 'n piramideskema nie. Ons kry nie kommissie van mekaar af nie. Onthou nou, dis jou eie besigheid waar jy produkte verkoop. Hierdie is net 'n aanlyn klaskamer. Maar die wonder daarvan is jy kan daar gaan vra. Jy word deel van live webinars, opleidingssessies. Dis amazing. Nou ons het Suid-Afrikaanse groepies ook en ons het ons eie groepie gestig waar ons 520 mense in het. Ons het elke Maandag aand 7:00 het ons opleiding in ons groepie. So kom ons kyk gou-gou, wanneer jy jou besigheid opstel en jy verkoop hierdie of bemark hierdie done for you digital business. Wat verkoop jy en wat kan jou kliënte daarmee doen? Jou kliënte gaan eerstens 'n splinternuwe vaardigheid en 'n klomp vaardighede aanleer, soos byvoorbeeld hoe om websites aan mekaar te sit, hoe om marketing campaigns te hardloop, hoe om nog e-learning produkte te skep. Daar's vreeslik baie wat 'n ou verder kan leer en doen hieruit. Jy gaan vier inkomste strome kry, maar jy kan vir jou 'n vyfde en 'n sesde en 'n sewende inkomste strome ook skep met die kennis wat jy hier gaan kry. Jy kan ander besighede ook promote met hierdie produk. Jy kan vir jou nuwe besigheid skep en jy kan die besigheid herverkoop. Hoekom wil jy dit herverkoop? Want as iemand anders dit by jou gaan koop, gaan hulle lewe ook verander. So wat verkoop jy? 'n Done for you digital business. Nou daar's vier van hulle. Die ene wat jy koop, alles onder hom is gratis ingesluit. As jy die $100 is die launchpad, as jy hom het, is dit al wat jy gaan hê. As jy die $300 Passive Daily Pay Blueprint vir jouself koop, kry jy die $100 gratis by. As jy die Digital Mastery, die $600 program koop, kry jy die 300 en die 100 gratis by en dan is daar die gunsteling. Dis die $900 program wat die hele pakket all in one is, waar jy al drie die ander programme gratis ingesluit is. Nou dit is waarmee Henry begin het. Henry het basies begin met die $900 program en soos hy sê, het hy 6 $900 sales gehad in 'n kwessie van in sy eerste maand. Dit word jou inkomste stroom. Daai 900, daai done for you digital business wat jy verkoop, word jou inkomste stroom. Jy het net 4 kliënte nodig om $3600 te maak. Dis al klaar R64 000 se profijt in net 2 ure elke dag. Nou kom ons kyk gou-gou met die Digital Mastery program wat $600 kos. As jy 4 kliënte het, gaan jy R40 000 profijt maak. Met die $300 Passive Daily Pay Blueprint, as jy vier kliënte op hom het, gaan jy R20 000 profijt maak. Met die kleintjie, die entry level, die launchpad wat 'n $100 kos, as jy vier kliënte het met die launchpad, gaan jy R7000 'n maand profijt maak. Nou die rede hoekom baie mense begin met die $900 program is, soos Henro, hulle wil 'n groter inkomste hê. Want hoe kleiner jou program is, hoe minder gaan jou inkomste hê. Nou dis oukei, want baie keer is dit alles waarmee jy kan begin. Begin eerder dan met 'n kleintjie, want dit is baie beter as om glad nie te begin nie. Selfs met die $100 launchpad, dis R7000 'n maand wat jy nie gehad het nie. Nou onthou, dis net op 4 kliënte, dis konservatief. As jy 8 kliënte gaan hê, gaan dit 14 000 wees. As jy meer kliënte het, gaan jou inkomste meer wees. Ek werk nou net op 'n konservatiewe syfer. Wat kan jy verkoop? Net dit wat op jou website is. Soos ek sê, dis hoekom mense soos Henry byvoorbeeld begin het met die $900 program, want dan is alles ingesluit. Die rede hoekom ek met hom begin het, is ek wou nie gehad het 'n kliënt moet my bel en vir my sê, "Hoorie Renet, ek wil graag by jou die $900 program koop en dan het ek net die 300 tot my beskikking nie en ek verloor dalk uit op daai $900 sale." Hier's goeie nuus, julle. Jy het geen maandelikse fooi vir hierdie program nie. Dis amazing. Jy gaan nie 'n maandelikse bedrag betaal om hierdie program te gebruik nie. Jy het inkomste strome, maar jy gaan die program elke maand gratis gebruik. Ons is nou besig met 90 dae, en in hierdie 90 dae gaan ons leer hoe om $30 000 profijt te maak. Dis $10 000 per maand. En hierdie is gratis opleiding wat jy lewenslank gaan kry. Jy het net een keer opstelkostes vir jou besigheid, net een keer. En dit gaan wees eerstens, koop jou program by jou bemarker, tweedens, registreer met $39 net een keer en derdens, koop jou eie domein op GoDaddy. Dit gaan jou so tussen 15 en $38 kos, is so tussen 300 en 500, 600 rand in Suid-Afrika, is nie so duur nie. So daai is die drie stappe, die opstelkostes wat jy gaan hê. So kom ons kyk gou-gou, as jy byvoorbeeld vir jou die $900 program koop, gaan jy jou $39 registrasiefooi en jou $38 domein gaan jy betaal. Met jou eerste $900 sale waarop jy 'n 100% profijt kry, gaan jy jou geld terugmaak. Soos Henry het met sy eerste sale, het hy sy geld teruggemaak. Met sy tweede, derde, vierde sale is alles profijt. Dis amazing. Wat is die risiko? Jy het jou geld teruggemaak. Van nou af is dit 'n 100% wins. So jy het nie risiko nie. Daar's niks om oor bekommerd te wees nie. Nou moet jy net verder $900 sales doen as jy byvoorbeeld daai program het. En 2 kliënte is 32 000, 4 kliënte is 64 000. Kan jy upgrade na 'n groter program toe? Ja, jy kan upgrade na 'n groter program toe. Ek wil gou-gou vir julle vinnig wys hoe lyk die stelsel wat ons nou van gepraat het, wat ons gebruik om ons training op te doen. Wanneer jy gaan registreer, gaan net gou-gou hier oopmaak. Kom ek maak gou-gou daar oop. So wanneer jy registreer met jou $39, dan word jy lid van die Digital Growth Community, die wêreldwye 56 000 plus kamer. En sodra jy geregistreer het, dan skakel jy in by daardie klaskamer en dan ontvang jy al jou produkte. Nou afhangende van wat jy gekoop het, die $100 launchpad is regs onder, daar is die $300 Passive Daily Pay Blueprint, daar is die $600 Digital Mastery, jy kry ook exclusive bonuses by wat amazing is en daar is jou $900 Legacy Builder program. Nou wanneer jy, kom ons klik gou-gou op die Legacy Builder, as hy oopmaak, kyk hoe amazing is dit. Hier is al jou opleiding. Jy het 'n klomp modules. Nou kyk aan die regterkant, sê dit vir jou 224 lesse wat jy het om te voltooi. Ag, dit is 'n hele nuwe wêreld wat vir jou oopmaak. En jy gaan les vir les, module vir module. So jy gaan, dis letterlik soos Robbie Wessels se leeuloop. Jy gaan bo begin by die eerste module wat sê "Start here". Jy klik op hom, hy maak oop en daar's 6 lesse waar Michelle O'Neil presies vir jou gaan verduidelik. Daar's 'n verwelkoming, what to expect, wat is passiewe inkomste? Jy gaan leer hoe werk hierdie 2 ure werksdag. Sy gaan vir jou presies leer wat om te doen en wat om nie te doen nie. Amazing. En dan van daar af, daar gaan jy how to launch. Soos Henro het nou sy besigheid gelaunch. Hoe gaan jy jou besigheid launch? Moenie bekommerd wees nie. Jy gaan stappe kry om te volg. Daar's jou website setup, hoe om jou website op te stel, start creating your empire, marketing and social media. Is amazing. How to find and attract your ideal customer. Julle branding your business. Alles is net daar vir jou. Nou heel bo, as ek klik op Access Community, kyk hoe amazing is dit, dan maak ons klaskamer oop waar ons 56 000 mense wêreldwyd is. Dit is amazing. Julle sal sien aan die regterkant daar waar my cursor nou is, is daar 56 000 mense tans en hier is al ons aankondiging wat Michelle en almal maak. Ek is mal daaroor. Hierso is byvoorbeeld as ons het 'n brag corner, elke keer as iemand iets reg kry, dan gaan skryf ons gou-gou hier in. En daar skryf Candy Kane, skryf daar "$900 snooze button. I set my alarm early because I like to hit snooze a few times before actually getting up." Sy het 'n $900 sale gemaak vroeg daai oggend. Is dit nie amazing nie? Dan het ons 'n klaskamer en as jy by die klaskamer ingaan, is daar nog gratis opleiding. Daar's 'n magdom opleiding hier binne-in en hierdie is lewenslank. Daar's so baie, jy gaan lank tyd spandeer. So jy's nooit maar nooit alleen in hierdie aanlyn besigheid van jou nie. Jy het altyd altyd raad. Dan is jy ook deel van ons Afrikaanse groep waar ons vir jou gaan help, vir jou gaan lei en vir jou gaan, as jy vashak, is daar altyd iemand wat jy kan bel. So wat benodig jy om jou aanlyn besigheid te begin? Jy moet net inskakel. Kan jy upgrade? Ja. As jy byvoorbeeld vanaand nie anders kan as om met die kleinste program te begin nie, begin daar. Dis 'n goeie begin, want jy kan altyd later upgrade na 'n groter program toe. Dan gaan jy net die verskil inbetaal. Jy gaan weer jou $39 registrasiefooi betaal, maar dis oukei, want jy kan jou profijt gebruik om dit te doen. Want daar's baie mense wat onder begin het, wat ge-upgrade, upgrade, upgrade het elke keer na 'n groter program toe en hulle profijt gebruik het. Al hoekom ek byvoorbeeld begin het met die $900 is ek wou vinniger meer geld maak, want dit gee onmiddellik vir my $900 sales en 'n $900 sale is amper R16 000 vir daai dag. So jy kan upgrade. So kom ons kyk net gou-gou weer 'n keer wanneer jy begin, die inkomstes. Die $900 ene op 4 kliënte gee vir jou omtrent R64 000 'n maand. Die $600 op 4 kliënte gee vir jou omtrent 43 000 'n maand. Die $300 op 4 kliënte gee vir jou 21 000 plus minus per maand en die kleintjie gaan vir jou omtrent so R7000 'n maand gee. Nou hierdie 4 kliënte is konservatief. Daar het Henry nou omtrent 6 of 7 of 8 kliënte ingeskryf. So jy gaan meer kliënte inskryf soos wat jou besigheid gaan groei. Dis amazing. So soos wat jy die pad stap, groei jy. En natuurlik nou, jy begin met 'n following. Soos wat jou following groei, gaan jou sales en jou verkope ook groei. Julle, dis amazing. Hierdie is 'n amazing journey. En ek wil net 'n laaste ding gou-gou vir julle sê. Jy hoef nie bekommerd te wees nie, want jy het nie 'n risiko nie. Jy het nie 'n maandelikse uitgawe nie. So wanneer jy jou besigheid vir jouself opgestel het, met jou eerste sale maak jy jou geld terug. Van daar af, weet jy, nie so oor te worry nie. Jy moet net bemarking doen en jy moet net inkomste genereer. So ek wil julle gou uitnooi, boek 'n video call met jou bemarker sodat jou bemarker vir jou jou unieke inkomsteplan kan uitwerk. Gaan kyk watter een gaan nou vir jou werk, die $900 of die 600 of die 300 of die 100. Ek weet van baie mense in die familie wat saam geklub het en saam vir hulle 'n program gekoop het. Daar's altyd, ek sê altyd, waar 'n wil is, is 'n weg. So ek hoop nou julle gaan daai video call gaan boek. Ek is seker julle het nog vrae en al daai vrae wat jy nog het, gaan gesels dit deur met jou bemarker en dis hoekom ek sê gaan maak daai video call met jou boek daai video call met jou bemarker, sodat as jy nog vrae het, byvoorbeeld watter bank kan jy koppel met PayPal of al die ander vrae, boek daai video call en gaan vra al daai vrae vir jou bemarker. Hulle ken al die antwoorde, hulle gaan vir jou antwoord en dan wil ek jou ook net gerusstel. Ons het fantastiese bemarkers in hierdie span waarvan Henry Smit een van hulle is. Wanneer jy jou program koop, gaan jou bemarker jou nie los nie. Jy gaan nie alleen wees nie. Jou bemarker gaan jou hand vat en jou in die pad saam met jou stap. Dis jou buddy for life amper. As jy gaan vashak, kan jy hulle bel, kan jy hulle video call, jy kan op hulle skouer huil, maar hulle gaan saam met jou stap. En dan gaan jy ook deel word van ons groep. So jy gaan elke donderdag aand gaan jy hierdie live webinar kan gebruik en jy gaan jou kliënte hiernatoe kan uitnooi. Ons het elke maandag aand 7 uur training. Jou bemarker gaan jou uitnooi na maandag aande se 7 uur Afrikaans training. Jy gaan deel word van ons familie. Jy's nie alleen nie. So julle, baie baie dankie vir 'n amazing aand. Mag julle lekker slaap vanaand en ek hoop ek sien julle binnekort in die online space en ek hoop ek sien julle binnekort op TikTok, Facebook en Instagram. Daar sê julle baie baie dankie en geseënde aand vir julle. Mooi bly.